Lukas 18 vers 1 tot 14 is twee gedeeltes, twee gelykenisse wat Jesus kom vertel. Die eerste ene kom vertel hy hoe ons werklik waar ons harte net amper so half aansluit met laasweek om opreg en eerlik met jouself te kan wees en om soms dinge te doen wat jy weet, nie is om jouself op te bou of om jouself te laat beter voel nie, maar werklik die Here se hart soek. En ek gaan vir ons lees uit die Nuwe Lewende Vertaling uit. Jy kan dit in enige vertaling lees, die gelykenisse bly dieselfde. Lukas 18 vers 1 kom en hy begin en hy sê, Jesus het vir hulle 'n gelykenis vertel om aan te toon dat hulle moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. Jesus begin en hy sê, ek wil vir julle iets kom vertel sodat julle sal aanhou bid en nie moedeloos sal word nie. Nou ek weet nie van u nie, maar ek het al baie keer moedeloos gevoel wanneer ek bid en wanneer ek vertrou en wanneer ek op 'n plek kom en ek sien dinge gebeur nie en dit gebeur nie soos ek gedink het dit gebeur nie en dit gebeur nie wanneer ek gedink het dit gaan gebeur of hoe vinnig ek gedink het dit gaan gebeur nie, dan raak ek moedeloos, selfs as dit by die dinge van die Here kom. Lyk vir my, julle kry altyd dadelik waarvoor julle bid. Maar vir my voel dit soms, Here, ek dink nie dis regverdig nie. Dink nie dis reg nie en ek sal nooit vergeet die dag toe Keegan gebore is. Ons het al die vorige aand, ek dink 10 uur iewers te hospitaal toe gejaag en opgewonde is my eerste kind en ons het alles presies so gedoen. Belinda het die mooiste boek gekry, Praying Through Your Pregnancy, soos wat elke liewe ding ontwikkel. So sê hulle byvoorbeeld as dit nou by die oë kom, dan bid hulle dat die oë volmaak sal wees en dat die oë sal sien en God sal sien. En is regtig waar die van die mooiste boeke. Sy het al vir 'n hele paar vrouens in die gemeente wat ook in hulle swangerskap was, so 'n boek gekoop. Is regtig baie oulik. So ons is so voorberei en ons het profetiese woord ontvang van die groot werk wat die Here in sy lewe gaan doen en ons is net opgewonde. We are ready. Die kot is reg, die klere is reg, alles is in plek en uiteindelik 2 dae na die expected delivery date, 2 of 3 dae, gaan ons hospitaal toe en it's gonna happen. Yes. Ek meen, ek word vir die eerste keer pa en is 'n seun. Dis incredible. Ja. Soos die hele nag verby en ek staan langs die bed, ek word nie eers moeg nie want ek is opgewonde. En ons is deur die nag en die son kom op. En elke keer sê ek vir myself, nou, in hierdie volgende uur. En ek kan nie onthou of ek water gedrink het of ek koffie gedrink het. Ek kan glad nie onthou wat ek gedoen het nie. Al wat ek weet is ek het in daai klein kamertjie gestaan en ek was net opgewonde. Ek het my vrou so bietjie jammer gekry want dit lyk vir my maar nogal half seer. Ek's nou nie seker nie. Maar dit wat ek kon sien het nogal seer gelyk. Maar ek's opgewonde. En naderhand is die oggend verby en dis middag en ek wag nog steeds. En naderhand is die middag verby en dit begin amper weer donker word. Maar toe is ek nie meer so opgewonde nie. Toe is ek nou 'n bietjie moedeloos. Toe het ek nou die duiwel bestraf en ek het nou al die personeel uitgetrap en ek het nou al gedink, hulle doen iets nie reg nie, want ek meen, dit is mos nou onmoontlik. Hoe kan dit nou wees? En ek het nou al gebid en ek het al gesmeek en elke keer as ek sien, dit word erg, ek weet nie vir een of ander rede vir daai dag het die aircon in die kamer in die hospitaal nie gewerk nie. So ek dink of my ma of my skoonma, een van die twee het so 'n handwaaiertjie, né, daai klein fantjies. Teen die middag het ek daai fan gewaai dat jy spare sien trek. Toe het ons ook nie meer 'n waaiertjie nie. Ek kan niks doen nie. Nou raak ek geïrriteerd en ek kan niks doen nie. En nou het sy hierdie monitor op haar maag en ek begin sien, okay nee, maar hierdie is nie goed nie, want nou begin Keegan se hartklop ook nou 'n bietjie gaan en op 'n stadium sê ek moet net hier uitkom vir 'n oomblik.
En ek sal nooit vergeet nie, ek klim in my bakkie en ek ry huis toe en ek het nou al gebid en ek het nou al alles gedoen wat ek kan doen. En ek is moedeloos en ek is kwaad en ek's naderhand so teen mekaar, ek weet nie wat ek moet wees nie en ek sê toe ek wil net huis toe gaan en ek wil net gaan stort en net asemhaal, dan sal ek weer teruggaan en tog hier aan die een kant bid ek en sê al kom my nou maar as ek nie daar is nie, dan is dit ook okay. En aan die een kant sê ek vir myself, dit gaan nou gebeur, as ek daar kom, dan gaan alles verby wees, en alles gaan net mooi wees, en aan die ander kant dink ek vir myself, wat gaan aan? En ek stap in die gang af, en ek is so geïrriteerd en moeg, en ek skop die asblik in die badkamer, dat jy papiere en plastic sien trek, en ek gaan sit op die grond, en ek sê, Here, wat gaan aan? Net dit. Wat gaan aan? En die eerste ding wat ons as mens ons doen is, jy begin dink, wat het jy alles verkeerd gedoen, en wat het jy nie gedoen nie, en jy begin onmiddellik fout soek en vind by jouself, want hier moet ons nou 'n oorsaak wees, so dis seker maar my skuld. Nou moet jy onthou, ek het al die Here probeer oortuig en gesê, kan hy nie sien hoe swaar kry sy nie, en teen die tyd wat ek eventually klaar is en terug is by die hospitaal, toe lyk dit al vir my of sy nie eers meer haar oë oop kry nie, en ek stoei, en ek beklei, en hulle sê nie, ons het nie geen ander keus nie, hulle gaan 'n noodkeiser moet doen. Ek sê, okay, maar hier gebeur dit nou, en in die tussentyd kom ek terug by die saal, en hier sit die verpleegster op haar foon. En ek steel die boek met al die dokter se nommer op. En ek bel die dokter en ek sê, as jy nie nou kom nie, ruk ek hierdie hospitaal uit mekaar uit. Glo vir my. En ek onthou so goed, die dokter kom nog so met haar, so 3/4 wit broek ingehardloop in 'n T-shirt en plakkies, en sy kyk net so een keer vir Belinda en sê, hoekom het hulle my nie lankal gebel nie? En nou weet julle moes soos ons as mens, ek sê, vra ek ook, want hulle sit mos in speel. En hulle maak haar reg en hulle sê, okay, ons gaan in noodkeiser, en ek dink, okay, kalmeer nou net, hierdie gaan nou 'n mooi oomblik wees. En hulle kom terug en sê, skus, ons gaan 'n bietjie langer moet wag, daar het 'n groot krisis voorgekom, ons moet eers daai operasie doen. Ek sê, okay, goed, is reg. Uiteindelik kom ons by die teater, en toe hulle haar so instap en die deure gaan oop, staan die een verpleegster daar en sê, is daar regtig nou nog ene? En toe sy so opkyk, en sy kyk in my gesig vas, toe besef sy ken hierdie ou van iewers af. Sy is nou nie seker van waar af nie. Toe ken sy my vandat ek so klein seentjie was, in AG Sentraal. Haar pa het vir my kinderkerk gegee. En voordat sy haarself kan kry, storm sy somme en sy gooi haar arms om my en sy sê, ek is so jammer. Ons is net regtig moeg, ons sou al 4-5 ure terug huis toe gegaan het, maar elke keer is daar nog een, en nog een, en nog een. En dit was net, ek wil amper sê, wat veronderstel was, om die beste dag, of een van die beste dae te wees, was so 'n moeilike dag, wat ek in daai 24 of miskien 28 uur, soveel keer gevra het, Here, waar is U? Waar is U? Hoor jy my? Wat, hoe? En hier kom Jesus en hy sê, ek wil hê dat julle moet bid sonder om moedeloos te word. En ek lees daai gedeelte en ek sê, Here, maar as ek moedeloos is dit vir my moeilik om te bid. En ek besef, miskien bid ek dan verkeerd. En dis waarna ons gaan kyk vandag. Moenie dan kom met lang, mooi, groot woorde en nee, dan roep jy uit. Sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek is moeg, ek is gedaan. Here, dan bid jy nie lang, mooi, nee, dan roep jy uit, soos wat jy amper nog nooit in jou lewe het nie, en dis waarvan Jesus praat.
Jesus kom en sê, moenie ophou bid omdat jy moedeloos raak nie. Hou net aan uitroep. As jy vanoggend gebid het en 'n halfuur later voel jy maar dit eindig nog nie, hou net aan. Hou net aan om te sê, Here, ek vertrou U. Here, ek vertrou U. Here, ek vertrou U. Nou gaan hy verder vers 2 en hy sê, en hy het gesê, in 'n sekere stad was daar 'n regter wat God nie geëer het en sy medemens nie gerespekteer het nie. Daar was ook 'n weduwee in hierdie stad wat aanhou het om hom te vra, laat my reg geskied in my saak teen my opponent. Vir 'n tyd lank was hy onwillig, maar hy het naderhand vir homself gesê, al eer ek God nie en respekteer ek ook nie my medemens nie, omdat hierdie weduwee my so onophoudelik tuister, sal ek haar saak behartig. Anders sal sy my nog heeltemal gedaan maak. Toe sê die Here, luister net wat sê hierdie onregverdige regter. Sal God dan nie reg laat geskied aan sy uitverkorenes nie? Hulle wat dag en nag na hom roep, sal hy aanhou om hulle geduld te toets? Ek sê vir julle, hy sal aan hulle reg laat geskied en baie gou ook. En dan sê Jesus skielik so, ek wil amper sê so tussenversie. Hy vertel nou weer die hele storie en dan sê hy nietemin, sal ek, die seun van die mens, wanneer ek kom, geloof op aarde vind? Jesus vertel hierdie verhaal en dan is dit asof hy sê, okay, maar daar gelaat, ek wil net gou by julle hoor, wanneer ek terugkom om julle te kom haal, sal nie nog enige iemand wees wat ooit glo hier op aarde? En dan stop hy net daar, hy gaan nie verder nie, hy los dit net daar. En dan begin hy 'n volgende gelykenis vertel. Vers 9, toe het Jesus hierdie gelykenis vertel met die oog op sommige mense, wat oortuig is dat hulle saak voor God reg is, maar die ander mense verag. Hoor wat sê hy nou, 2 mense het na die tempel gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer en die ander 'n tollenaar. Die fariseer het gestaan en by homself gebid. Let wel, hy bid dit wat hy nou hier sê. O God, ek is dankbaar teenoor U, dat ek nie soos die ander mense is nie. Diewe, onregverdiges en ook soos hierdie tollenaar. Ek vas 2 keer gedurende die week en ek gee 10de van alles wat ek verdien. Die tollenaar aan die ander kant het op 'n afstand bly staan en wou selfs nie eens opkyk na die hemel nie. Hy het vol skuldbewus op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my sondaar genadig. Onthou jy toe ek gesê het, Jesus het gesê, moenie moedeloos word nie, moenie nou met snaakse groot woorde en wat kom nie. Die verskil tussen die fariseer en die tollenaar is, die tollenaar het geweet, hy's in die moeilikheid. Daar's dinge in sy lewe wat tussen hom en God staan, punt einde van die storie. Die fariseer het hom probeer oortuig dat hy goed genoeg is, oor alles wat hy self doen. Hy bid en hy sê, Here, dankie dat ek tog nie soos daai is nie. Dankie dat ek tog nie so sukkelaar soos daai ene is nie. Dankie dat my kinders darm nie soos daai mense sin is nie. Vers 14, ek sê vir julle, hierdie man, die tollenaar wat net uitgeroep en gesê het, Here, wees my genadig, hierdie man, eerder as die eerste een, gaan huis toe van die tempel af, as iemand wie se saak reg is met God. Elkeen wat homself verhef bo ander, sal verneder word. Maar hy wat homself verneder,
sal verhoog word. Ek raak bekommerd deesdae en ons het nou 3 weke terug gesê, so die verhaal vertel van die ou wat gesê het, it's only by grace, is net God se genade, en toe kom ons agter hy mors eintlik met God se genade, totdat hy werklik God ontmoet het. Ons het laasweek gesê, wees eerlik met jouself. Daar's besluite wat jy moet neem, wat nie lekker is nie, wat nie maklik is nie, maar hulle gaan geneem moet word. En vandag wil ek vir jou vra, besef jy wanneer jy bid, met wie jy praat, en waarvoor jy vra, waarvoor jy bid? Ek het op 'n stadium vir myself gesê, ek weet nie, miskien moet ek my gebede begin opneem of iets. Want dit laat my nogal worry. Wanneer jy bid om jouself te wil vergelyk of beter bewys as ander of bid jy uit die diepte van jou hart uit en sê net, Here, ek is nie goed genoeg nie. Maar ek weet U is. Ek het U nodig. Ek wil julle moet vir ons daai klip gou reg kry. Ek wil graag vir julle vanmôre so 10 minute videoklip speel. Die ding se naam is Rain. En ek weer is Engels en meeste van ons glo ek daarom sal teen die tyd nou al so 'n bietjie kan hoor. Hy verduidelik dit regtig mooi. En hy sê op 'n stadium, dit gaan nie oor of dit sal reën nie, dit gaan reën. Daar gaan storms wees. Daar gaan moeilike tye wees. Dit gaan nie altyd net goed gaan nie. Jesus kom net en hy waarsku ons 'n paar keer en hy sê, luister, weet dit, in die laaste dae gaan daar swaar tye kom. As Jesus self versoek was en Jesus self moes deur al hierdie goed gegaan het, hoekom sal ek en jy nie? Daar gaan storms kom. Maar weet dit, ek is met jou. Julle kan speel, dankie. A couple years ago, I was with my family, and we were spending some time in this cabin in the woods on the edge of this remote lake. And I mean, we were deep in the middle of nowhere. And one morning, my son Trace and we woke up and set out to take a walk around the lake. It was one of those mornings, like not a cloud in the sky, and the birds are singing, and my son Trace, he's about a little over a year old at the time. And so he's making all these little chirps and squawks that 1-year-old boys make. And I had him in one of those hiking backpacks where he rode back here. So as I walk along, I can hear him making all his noises. And so we head out through the woods to walk around the lake. And it's just one of those, do you ever have those moments, like if you could just freeze them? It's just so beautiful. And we get to the other side of the lake, and we're exactly at the halfway point. We're the farthest possible point from the cabin, and we're rounding the bend to head back, and I look up and I notice clouds. And then it starts to rain. It always rains, doesn't it? It's interesting because the scriptures say all sorts of things about rain and storms. When Jesus is teaching about what it means to live like the fullness of life in his kingdom, when Jesus speaks of it, he speaks of 2 different people. He speaks of a person who builds their house on sand, someone who chooses to reject his teachings, and someone who builds their house on rock, who chooses to build their life on Jesus' teachings. And then the metaphor he uses is that of a storm that comes, and the person who rejects his teachings and his truth, essentially the house built on sand just gets destroyed, but the house that's built on rock stands. So this idea, Jesus says, when the rains come, it's not like they might, they do. It rains.
in our lives. A lot. At first, there's a drop here and a drop there, and so I put Trace's hood over his head. But what I didn't know was that he pulled it off. And so gradually the drops, they get bigger and bigger, and they fall faster and faster. And in no time, it is pouring. I mean, the kind of rain that just soaks, it plasters your hair against your head, and the kind that just drenches your clothing. And at first, Trace, the thunder and the lightning, he's okay, but as it picks up and it gets louder and louder and the wind becomes more intense and the trees start to shake, Trace becomes more and more agitated. I can feel him like on my back, and at first he starts to whimper, and then he lets out kind of a little shout here and there, but in no time, Trace is shrieking at the top of his lungs. I mean, the wind is blowing, it's thunder and lightning, and we are just getting plastered with this heavy rain, and the trees are no longer providing any shelter. And Trace, just from like deep in his being, starts to yell and cry so loudly and with such passion and terror in his voice. It's interesting, because if you take like the word cry and you search the scriptures, you find this word comes up over and over again. Like even the book of Psalms, just the book of Psalms. If you're like start reading through, it speaks over and over and over again of crying out to God. And God says these amazing things, like he says, when you cry out to me, I listen. He even says, I cannot ignore the cry of somebody who's afflicted. It's like if I'm hurting, lost, soaking wet, scared, confused, God says, you cry out and I hear. God even says that when you cry, he's close to the brokenhearted. He's close to those who cry out and admit they're scared, lost, soaking wet, and confused. See, there is this false, twisted idea out there among religious people that somehow you gotta have it all together to have a relationship with God. That like somehow God's only looking for people who have no problems and have it all nailed down and can put on like the happy face all the time. And yet the scriptures speak directly against this kind of thinking. I mean, Jesus is even just straight ahead and he says, come to me, all you who are weary and heavy laden. I mean, the essence of salvation is crying out to God and admitting I don't have it all together. It's admitting I am lost, I am hurting, and this sinful nature that I carry around with me has really screwed things up for me. And God, if you don't show me the way home, if you don't fix things, if you don't step in, I am dying here. And this kind of thinking is all throughout the scriptures. It's over and over again. God says to us, when you come to me with all your junk, come to me with your problems, come to me all screwed up, all messed up. Let me take care of it. Jesus even sets out looking for people. He even says this. He says, I'm not looking for the healthy. I came for the sick. It's interesting if you think about the storm from Trace's perspective. For Trace, the storm is his reality. He sees nothing else. The lightning and the thunder and the trees swaying and the raindrops and the water just dripping off him. It's all he knows. He sees no reality beyond this storm. What Trace doesn't realize is that as his dad, I would do anything to get him home. So at this point, Trace is shrieking at the top of his lungs in stereo right behind my head. And I stop and I kneel down and I take him out of the pack and I pull him close to my chest and I wrap my arms around him and I hold him so tightly up against my heart. And for the last mile of our walk, the entire time, I bend over and I whisper into his ear over and over again, I love you, buddy. We're gonna make it. Dad knows the way home. We're gonna make it.
I love you, buddy. And over and over and over again, through the storm, I carry him home, clutched tightly against my chest, whispering, I love you, buddy. We're gonna make it. Now imagine if like years later, Trace is in therapy or something, and he drags up this repressed memory of the walk. And he comes to me and he's like, Dad, what'd you let me go through that for? I got all this junk inside me. I thought you loved me. How could you have exposed me to something that horrible, that storm? I mean, why didn't you protect me? I would be crushed. Because for me, that walk was one of my deepest, most intimate memories of my life with my son. I wouldn't trade that experience for anything. Maybe you're bitter or you got all this anger inside because of some things you've been through, some storms in your life. And you're wondering if he really loved me, if God really was there, he wouldn't have let me go through that. And maybe God is saying, no, man, don't you understand? I got to hold you tight. And I got to remind you over and over again, I love you, buddy. As it says in the scriptures, the book of Deuteronomy, chapter 1, God's reminding his people of how good he's been to them. He says, remember, I carried you like a father carries a son. And now, may you, when you're soaking wet, lost, hurting, and confused, may you cry out, and may the creator of the universe take you out of your path. May he hold you tight up against his chest. May he wrap his eternal loving arms around you, and may you hear him whisper, I love you, buddy. We're gonna make it. Dad knows the way home. We're gonna make it. I love you. In Matteus 6, vers 7 tot 8 in die Nuwe Lewende Vertaling, gebruik hy hierdie woorde en hy sê, wanneer jy bid, moenie met woorde mors, soos die ongelowiges nie. Hulle dink, hulle stortvloed woorde sal maak dat hulle gebede beantwoord word. Moenie soos hulle maak nie, want julle Vader weet presies wat julle behoeftes is, nog voordat julle hom vra. Ek het so 'n paar jaar terug my eie stilte tyd en gebedslewe totaal en al verander, heeltemal. Ek het die twee geskei van mekaar. Eerste ding in die oggend, wanneer ek bid, dan sal ek net 'n gebed doen om net dankie te sê. Dis al. Wanneer ek daai eerste gebed bid, is daar geen vrae wat ek vra nie, ek stort nie my emosies uit nie, niks nie. Ek sê net dankie. Ek sê net dankie. En dan sit asof ek net vir 'n uur of 2 of 3 aangaan deur die dag. En ek het agtergekom vandat ek wil amper sê nie die negatiewe in my begeertes en my behoeftes eerste ding in die oggend in my hart aktiveer nie, is dit vir my makliker. Want baie van ons gaan eerste ding in die oggend en ons sê dalk gou dankie, maar ons stort ons begeertes en ons alles eerste ding so by die Here uit. En eerste ding in die oggend, vir die res van die dag, gaan al daai begeertes en behoeftes hier broei binne jou. My beste tyd van die aand, wanneer ek werklik bid vir, ek wil amper sê, al daai goed wat my so ontsteld maak, is laaste ding in die aand. En ek het enige vers gelees in die Bybel en ek het gesê, Here, hierdie is my vers. Hierdie vat ek. Die woord is die waarheid, ek vat dit. En daai vers sê, die Here gee dit vir sy beminde in sy slaap.
Want wanneer ek bid oor enige krisis, probleme, enigiets in my lewe, doen ek dit in die aand sodat ek kan gaan slaap en môreoggend opstaan en net kan dankbaar wees vir dit wat die Here alles gedoen het. Nou wil ek jou weer kom herinner, Jesus kom en sê, moenie moedeloos word nie. Hou aan bid. Daar is tye deur die loop van die dag wat ek iets sien, iets ervaar, iets beleef. En dan bid ek net hier ek wil amper sê in my gedagtes of in my hart. En hier kom hy en sê, ek wil julle vra, moenie 'n stortvloed woorde probeer gebruik om te dink jy gaan God oortuig om dit te doen nie. Ek wil julle kom herinner aan so 'n paar mense. Die eerste een is die sondaar aan die kruis langs Jesus. Aan die een kant spot die een met hom en aan die ander kant sê hy dood eenvoudig, Here, dink tog aan my wanneer jy vandag in die paradys is. Hy het nie 'n enorme, massiewe groot gebed begin nie. Hy het net uit sy hart uitgeroep en gesê, Here, dink tog aan my. Die tweede een wat ek jou wil herinner aan is die blinde man wat langs die pad gesit het, terwyl Jesus en die skare verbygaan en hy roep net een lyntjie uit en hy sê, Seun van Dawid, wees my barmhartig. En die skare het hom stil gemaak en gesê, moet hom nie pla nie, bly stil. En hy het harder uitgeroep, Seun van Dawid, wees my barmhartig. En Jesus het gestop en hy het omgedraai en hy het na hom toe gestap. Die derde een waarna ek jou wil herinner, is toe Petrus op die water geloop het. Jesus loop op die water en hulle dink eers is 'n spook en die en daan en Jesus sê, maar is ek. En Petrus sê, as dit u is, beveel my om na u toe te kom, en hy sê, kom. En Petrus klim uit en hy gaan, ek wil jou kom herinner vanoggend, indien Petrus dalk in daai oomblik, nou eers op sy knie wou gaan, en 'n stortvloed woorde uitstort, weet ek nie of die verhaal 'n bietjie anders te sou lyk nie, maar al wat Petrus in daai oomblik uitroep, die woorde uit die Bybel is, Jesus, red my. Red my. En die laaste een, Lukas 23 vers 46, roep Jesus self uit. Here, in u hande gee ek my lewe oor. Ek wil jou kom herinner dat Jesus op 'n stadium in die tuin van Getsemane eers gaan bid het. Maar daar's tye in ons lewens wanneer iets gebeur en in daai oomblik vir een of ander rede dink ons moet eers iemand anders bel. En ek sê dit met baie respek. Ek sê dit regtig met die grootste respek. Die oomblik as daar 'n krisis in ons lewe plaasvind, dan dink ons heel eerste, wie kan ons nou bel? In plaas van om heel eerste te sê, Here, red my. Here, help my. Maar ons is so gewoond. En ek wil afsluit en vir jou vra, as jou kind seer kry, jou kind of jou kleinkind, hardloop jou kind se maatjie na jou toe en jy tel sy maatjie op en jy vertroos sy maatjie en dan voel hy beter. Nee, jou kind hardloop na jou toe en jy doen enigiets in jou vermoë om hom rustig en kalm te kry so gou as moontlik. Wil ons nie ophou wanneer daar 'n krisis is om heel eers na iemand anders toe te wil hardloop as om self na God toe te hardloop nie. Ek ken nie 'n pa of 'n ma wat vinniger reageer as wanneer hulle kind hulle naam roep nie. Ons het eendag gegrap, toe's daar 'n klomp ouens wat so stoei en allerhande goede. En sy seentjie kom so aangehardloop en hy hardloop na hom toe en iemand anders hardloop so dwars oor die veld en hy lê amper heel onder al hierdie klomp groot manne en alles. Die oomblik toe daai groot ou binne in sy kind vas hardloop, gooi hy daai lot manne, hulle dit lyk soos nat lappe en hy spring op en hy kom by sy kind uit.
Daai 5 of 6 manne het hom gemaklik op die grond vasgedruk. Maar die oomblik toe sy kind seer kry, net so, toe sy weg. Hulle het nog gewonder wat gaan nou aan. Hulle het nie eens gesien wat gebeur het nie, maar hy het dit gesien. En daarom wil ek vir jou vandag vra, wanneer jy bid, dis goed, maak nie saak wat jy geleer het nie, maak nie saak of jy die Onse Vader bid, en of jy 'n rympie bid, wat jou ouers of jou ouma of wie ook al jou geleer het nie, daar's niks fout daarmee nie, maar ek wil jou smeek vandag, vind net een keer op 'n dag, 'n plek, wat jy van hart tot hart met God praat. Sonder enige snaakse woorde en snaakse voorgee of snaakse enige iets. Sonder dat jy met voorgee begin, sonder dat jy jou stem verander, net direk 1 tot 1 met God. As jy werklik opreg uit jou hart uitbid, is daar, wil amper sê 'n koneksie wat tussen jou en God kom. En mag jy besef, dat jou lewe, jou hele lewe, kan totaal verander, as jy werklik jou hart een maak met God. Net soos wat Rob gesê het, ek sou enige iets gedoen het in daai oomblik, om my seun veilig te kry. Ek sou enige iets gedoen het om hom uit daai storm uit te kry. Enige iets. Enige iets. God sal enige iets wil doen, om jou te laat veilig voel. Mag jy opreg wees, wanneer jy bid. En nie soos die fariseer, jouself wil regverdig, deur dinge wat jy self doen nie. Kom ons sluit die oë. Here, ek wil kom bid, dat ons sal ophou om rond te kyk. Ons self wil laat beter voel, deur te dink ons is beter as enigiemand anders. Daar is geen gebed, wat ek in my lewe al agtergekom het, wat meer krag het, as die gebede wat ons uitroep na God nie. Ek wil kom bid, Here, dat ons gebede nie 'n gewoonte sal wees nie, maar dat ons net ten minste 1 keer op 'n dag uit die diepte van ons hart sal uitroep na God. Here, ek dink partykeer sê ons te maklik vir mense, ek gaan saam met jou bid. Partykeer sê ons te maklik vir mense, ek bid saam. Is ons werklik eerlik daaroor? Jesus vra vir sy disippels, kom bid saam met my. En elke een van hulle raak in die slaap. Hy vra hulle 'n tweede maal. Hy vra hulle 'n derde maal. Ek wil vanmôre vir elkeen in hierdie kerk vra, wil jy nie net vir 'n oomblik, 1 keer 'n dag, vergeet van jouself, vergeet van jou vooropgestelde idees en mooi woorde en alles wat jy geleer is, en net jou diepste nood, seer, behoeftes aan die Here uitstort nie. Net soos wat jou kind na jou toe kom wanneer hy 'n behoefte het, wanneer hy honger is, wanneer hy seer het, wanneer hy bekommerd is, wanneer hy dankbaar is, net soos wat jou kind na jou toe kom, net so, gaan na die Here toe. Los al die groot inleidings, los al die groot woorde en al die goedjies wat ons aangeleer is deur mense en kerke, en los dit net vir 'n oomblik en maak net jou hart eerlik opreg oop voor die Here. Sê, Here, wees my genadig. Here, red my.
Leer ons bid, Here. Leer ons om eerlik en opreg met onsself te wees. Here, leer ons om op te hou voorgee as dit by U kom, want U kyk nie na die uiterlike nie, U kyk na ons hart. U weet wat ons nodig het nog voor ons gevra het. Leer ons, Here, om ons harte voor U uit te stort. In Jesus naam. Amen. Amen. Die Here